Ag groet allemaal, vandaag weer in die wonderlijke, soete, beminnelijke naam, die naam van Jezus. Die naam wat elke knie laat buig en elke tong bely dat hij die Here is van die hemel en die aarde. Wonderlijk om weer vandaag samen met jou te kuier. Goeiedag, ek is Prof. Pieter van Wyk, mijn telefoonnummer is 072-409-1885. Bye bye, welkom. Aan elkeen wat bij ons aangesluit het, ek is baie dankbaar dat jullie so besluit geneem het om deel te worden van ons wenspan. Een span wat lief is vir Jezus, een span wat lief is vir die woord, een span wat lief is om die evangelie van die Here oor die wereld heen te sturen, en dat allemaal kan hoor wat die Here se woord sê. Het is my baie belangrijk om te hoor wat sê die Here. Voor mij niet zoveel belangrijk oor wat een mensen opinie is nie, hoe menselijke opinies beweeg nie, God in die hemel nie, menselijke opinies beweeg nie die werking van God nie, menselijke opinies verander nie die doelgerichtheid van Godse woord nie, menselijke opinies kan nie een briek aandraai met dit wat God wil doen in jouw leven nie, so moet jou nie steer aan menselijke opinies nie. Kijk naar wat die woord sê, wie en wat jij is, en staan daarbij. En staan daarbij. Moet nie laat die duivel jou belieg en vir jou vertel dat jij is so en so, terwijl die woord sê, jij is een geheiligde, bloedgewaste kind van God. Niks en niemand kan dit keer nie. Niks en niemand kan iets daaromtrent doen nie. Als die Heere jou gered het, is het nou maar een uitgemaakte zaak. Jij behoort aan die Heere van die Heere, die Koning van die Konings, die Alpha die Omega, die Skepper God van die hemel en aarde, en niemand kan jou uit zijn hand uitruk nie. Halleluja! So moet nie jou stuur aan menselijke opinies en wat mensen sê nie. Mense kan mensen die mekaar maak. Ek nou die dag weer een greep ontvang, waar mensen nou vir allemaal vertel dat die mensen met die Ebola virus ingespuit word, iets te doen met die coronavirus booster of iets. Rarig mensen, ons het nie tyd om na sulke snert te luister nie. Ons is bezig met die Here, ons is bezig met God, ons is bezig om die woord van die Here te bestudeer, en ons is in Christus Jezus onze Here. Ons is bezig om te hoor wat God in hierdie uur bezig is om te doen. Nie wat die duivel bezig is om te doen nie. Ons weet wat hij doen. Hij slag, hij steel, hij verwoes. Hij haat jou. Hij is een mensenmoordenaar. Hij is een leunaar. Hij is die vader van die leun. Sy tyd kom en sy tyd sal voorbij gaan, waar hij eeuwig in die oordeel van God zal delen tot in alle eeuwigheid. En die Bijbel sê dat die rook van zijn pijniging zal opgaan tot in alle eeuwigheid toe. Maar wat is God mee bezig in hierdie uur? God is bezig in hierdie uur om zijn doel, zijn wil, zijn plan te werken in ons leven. En zijn doel en zijn plan en zijn wil voor mij in jouw leven is om meer als oorwinnaars te wees op hierdie aarde. Om in die heerlijkheid van ons God te wandelen. Om te wees wat hij ons gemaakt het. Ons is zijn skepping. Ons is en ons word verander na die beeld van die ewige Here Jezus. Dis wat die Bijbel mij leert. Die Bijbel sê, ek sal gelijkvormig wees aan die beeld van Jezus, wanneer die basyne blaas en God mij kom haal. Ek glo wat die woord sê, en ek wil jy moet vandag ook hoor, glo wat die woord sê. Wat sê die woord? Ek is met jou tot aan die volleinding van die wereld. Wat sê die woord? Deur my wonde het daar vir jou genezing gekom. Wat sê die woord? As jy jou sonde bely, God is getrou en regverdig om jou te vergewe van al jou ongeregtigheid en jou skoon te was, en jy staan voor God geregverdig asof jy nog nooit een fout in jou leven gemaakt het nie. So hoor wat die woord sê. Glo wat die Bijbel sê. Bid elke belofte van God dier. En dis waar ek en jy gaan praat vandag. Ek moet het vir iemand sê vandag. Jy is nie wat mense sê jy is nie. Jy is wat Godse woord sê jy is. Ach, ek sien hier die bekleierij op YouTube. Ek sien hier die vechterij tussen kerke en predikers. En een probeer meer correct wees
politisch correct en theologisch correct als die andere een. En die een wat nou so correct is, maakt net zoveel so fouten in zijn prediking als voor die andere een wat hij aanval. Net zoveel. So hulle probeer die een ding aanhang en hulle aandag vestig op die een doctrine waaraan hulle vasthou en hulle oordeel die ander wat hulle ander doctrine vasthou en die ouens wat die ander ouens veroordeel laat na oor die werking van die Heilige Gees. Hulle laat dit na. Hulle laat na dat die Heilige Gees is bezig om een werking in elke man en vrou se lewe te doen. Ons noem het the doctrine of regeneration. Herskepping. God herskep ons. Ons is nieuwe species, ons is nieuwe skepsele. In Christus Jezus is ons niet gemaakt door die Gees en door die Woord. Daarom sê ek het elke dag vir jou, die Woord en die Gees is één. Hulle strijd niet met mekaar nie, hulle werk niet tegen mekaar nie, hulle is één. En wat voor mij saak maak as een mens, is wat sê die Bijbel? Wat sê die Woord van God? Niet soos wat mense sê, maar toe Paulus dood is, het die werking van die Heilige Gees gestop nie. Rarig, wys vir my daai skrif in die Bijbel. Wys vir my daai skrif, waar die Heilige Gees nie meer sy gawes uitdeel aan sy kinders nie. Wys vir my die skrif wat sê, dat die Heilige Gees sy gawes nie meer werk dier die kerk nie. Wys vir my daai skrif. Wanneer het dit opgehou, omdat een of ander theoloog in die 1500s, of in die reformatie, een dag wakker geword en gesê, o, ons moet net onthou, dat die werking van die Here se Gees het gestop. Nee, kinders van God, kom ons bly by wat die woord sê. Die woord is die waarheid. Die woord is die waarheid. En dit is waaroor het gaan vir ons. So ons is bezig met die woord. Maar voordat ons by die woord kom, wil ek net bid saam met jou vir Mariaan Akkerman, baie, baie siek die dame, en ons wil vir jy stel bid. Sy het haar vriendin aan die dood afgestaan, sy het financiële druk op haar lewe, dit gaan nie goed met haar nie, ons wil die Here vra, dat het moet goed gaan met haar, en Mariaan, dat God haar sal genees. Want ek sê vandag, dis Godse wil om gezond te wees. Jesus Christus was krank gemaakt, zodat ek en jy gezond kan wees. Hy het ons vloek gedra, zodat ons geseën kan wees. Hy het ons skuld las, het hy op hom geneem. Hy was geoordeel en gestraf vir ons sonde, zodat ons vergewe kan word. Jy sien, kind van die Here, verlossing, genesing en bevryding en versoening en seëninge is in een pakket op die kruishout van Golgotha verseker. Jy kan het nie van mekaar skei nie. Jy kan die genesing van die kruis al wegneem nie. Jy kan die vergifnis van die kruis al wegneem nie. Jy kan nie die seëninge in die hemele van die kruis al wegneem nie. Jy kan die verlossing van die kruis al wegneem nie. Die oomblik as God jou red, verlos hy jou en hy vergewe jou en hy versoen jou en hy genees jou. Dis een pakket, dis een wonderlike pakket. As jy gaan kyk, maak een studie oor die kruisverdienste van Jesus Christus, dan sal jy sien, God het alles ten goede vir die mens op die kruis laat plaasvind. Soos in alles. Soos in alles. Op die kruishout van Golgotha. Daar is ook geen vloek wat na die kruis deurgesijpel het nie. Die mens wat dit vir jou sê, moet met my kom praat. Regtig waar. Jesus se woord sê, die vloek het hy gedra. Daar sal nie 'n vloek verby kom nie. Ek hoor mense doen berading met mense en dan vat hulle al die vloeke wat nou verby die kruis gekom het en hulle verwyder dit nou in daai mense se lewens. Wys my waar staan dit in die Bybel dat daar vloeke verby die kruis van Jesus gekom het. As iemand dit net vir my ook kan wys. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, die woord van die Here is ewig die waarheid. Die nuwe verbond is ons kontrak met God. Dat hy beloof het, dat hy vir ewig aan ons goed sal doen. Die nuwe verbond is ons kontrak met hom. Die nuwe verbond. Jesus is 'n middelaar van die nuwe beter verbond, wat op beter en wetlike beloftes geskoei is.
Die Bijbel leert mij dat die apostel Paulus en zijn metgezellen was bedienaars van een nieuwe testament, een nieuwe verbond, wat in de eeuwigheid niet voorbij zal gaan nie. En God zal hem niet meer losmaken van hierdie verbond, of hierdie verbond tot de einde brengen, zoals hij die oude een tot de einde gebring het nie. Ja, je het recht gehoor, die oude verbond het tot de einde gekomen. Die Bijbel leert mij dit. Die Bijbel leert mij dit. Niet wat een mens mij leert niet. Niet wat de slim predikant mij leert niet. Die Bijbel leert mij dat dit wat oud geword het, is nabij verdwijning. En dan verwijst hij naar die oude verbond. Ons het een nieuwe verbond. Kind van die Here, ik wil jy moet vandaag dit hoor. Ons het een nieuwe verbond ten goede. Ons het een nieuwe verbond ten goede van elke bloedgewaste kind van die Here. Halleluja. En je moet vasthouden aan die nieuwe verbond. Je moet vasthouden aan hierdie contract wat God met mij en met jou gesluit het. Moet toch nooit in jou leven van die nieuwe verbond jezelf losmaak nie. Want dit is een eeuwige bloedverbond. Niet die bloed van een lam nie. Niet die bloed van een bok of een stier nie. Nee, die heilige bloed van Jezus wat op hierdie oomblik in die hemel praat ten goede voor jou en voor mij. Want die Bijbel sê die bloed van Jezus spreekt van beter dingen als die bloed van Abel. Baie beter. So, die nieuwe verbond is geseel met die bloed van Jezus. Halleluja. En niks en niemand kan hierdie verbond enigszins van ons al wegneem. Of enige belofte van die nieuwe verbond bij ons kon wegvat en sê, jy verdien het nie. Ek wil vandaag vir jou sê, jy verdien elke belofte van God en zijn nieuwe verbond. Dis joune, vat het, neem dit, God het vir jou gegee. Inteendeel, hy het sy leven afgelee, zodat ek en jy in een nieuwe verhouding, in een nieuwe verbond, in een eeuwige verhouding met hom kan staan. Met hom kan staan. Ons noem dit die nieuwe verbond. Prijs die Heer, man, ek is opgewonde. Maar jy haan nie meer het weet, dat Jezus het jou krankheid klaar gedraai. Jy het nie nodig om het te dra nie. Jy stel, ek wil jy moet weet, dat Jezus die smarte van die dood ontbind het. En ek weet, het is nie makkelijk om iemand aan die dood af te staan nie. Dit is nie aangenaam nie. Maar die vertroosting lê in die Heilige Gees. Vertrou hom. Jou finansies, vertrouw die Here wat hy het gesê, ek sal jou nooit begeef en jou nooit verlaat nie. Hebreërs 13 vers 5 is duidelijk, wees tevrede met wat je hebt, want ik zal jou niet begeven en ik zal jou niet verlaat nie. Want God zal voorzien in al jou behoeftes. Het is die beloftes van die Here. Kind van God, kom ons bid vir hierdie twee mense, dat die Here sal ingryp in hulle lewe en dat hulle die woord van die Here sal aanvaar as die hoogste gesag. Vader, ons bid vir Mariaan Akkerman, ons bid vir Estel, ons bid vir hierdie twee mense, in die naam van Jezus, ons bid vir genade, ons bid vir geneesing, Heere, hulle moet die geneesing vat wat God hulle gee, Heere, want u het daar die siekte op jezelf geneem en u het dit gedra, sy het nie nodig om het vandag te dra nie, en so ook Estel, vertroos haar, Heere, in haar rouwsmart, ondersteun haar, wees daar vir haar, en Heere voorsien in elke behoefte van haar, want het is een belofte van u, en ek dank u daarvoor in Jezus naam, amen en amen. Kinders van die Heere, ek wil vandag met jou praat oor, waar ons gister opgehoud, want heel ons het gepraat van, die Heere is my herder en niks sal my ontbreek nie. Maar ek wil vandag begin met jou praat oor, neem jou belofte in besit. En ek het toe vir jou een verklaring laat maak, of na een verklaring luister, ek hoop jy het begin ernstig opnemen, dat jy het dit deel van jou leven gemaakt, en dit is dat daar is geen versoeking, geen ondermijning, geen probleem, geen aanval, geen skinderstorie, geen omstandigheid, geen bose plan, geen ondermijning van Satan, geen werking van die duivel, geen vloek van een Satanus, geen vloek van die hel self, wat teen ek en jou kan staande bly nie. Ons is in Christus Jezus. Ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het van ewigheid af. Prijs die Here se wonderlike naam. Hoe werk Godse beloftes in ons leven? Hoe werk hierdie beloftes in ons leven? Hoekom is dit? En ek het praat al baie lang daaroor. Hoekom is dit dat jy meer het as ek? Of ek meer het as jy? Dis mos nie reg nie. Dis nie reg nie. Ek en jy is mede-erfgename. Ons is mede-erfgename. God het jou nie meer gegee as vir my nie.
Ek het nie meer as jy nie. Ons het nie meer as die ander nie. Almal, elke bloedgewaste kind van die Here het evenveel uit die hand van die Here ontvang. Die beloftes is 100% dieselfde vir my en vir jou. Dis dieselfde. 100% dieselfde. As die Here sê, ek sal in jou behoefte voorsien, dan sal hy. Dis sy woord, dis sy belofte. Maar hoe neem ons hierdie beloftes in besit? Want ons moet nooit vergeet dat 2 Korintiërs 1:20 sê, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom amen. Tot heerlijkheid van God deur ons. Besef jy dat elke belofte wat in jou en my lewe tot vervulling tree, dit gebeur tot heerlijkheid van God deur ons. Elke keer als onze belofte van de Here neem, en daar die belofte wordt voor onze werkelijkheid, en het manifesteren in ons leven, doen gebeurt dit tot heerlijkheid van God dier ons. En is dit nie hoekom ons hier is nie? Ons is mos op die aarde om aan God eer en heerlijkheid te brengen. Halleluja! Prijs die Here man! Ek is opgewonden. Weet jy hoekom is ek opgewonden? Kan nie wacht vir môre nie. Môre gaan ons iets kry by die Here. Môre gaan ons iets ontvang. Ek is opgewonde oor môre. Môre in ons diens gaan die Here fenomenaal werk. Ek weet dit, want dis my God. Hy gaan hier wees. En waar God is, is dit hemel op aarde. Halleluja. Ek is opgewonde. Maar kind van die Here, elke belofte is ja. Ek hoor party mense sê, God sê party keer nee. Ek kry dit in die Bybel nie. Never in my life kry ek dit in die Bybel dat God partykeer sê nee nie. Watter belofte wat God aan jou gemaakt het, sal hy nou verander en vir jou sê nee? Waar in die Bybel staan dit, dat God sy belofte vir jou nou eweskeer gaan verander van ja na nee toe? Kan nie. Kan nie. Elke belofte, sê die Heilige Gees, is ja. Is uitgemaakte saak. In hom, amen. So sal dit wees. Tot heerlijkheid van God deur ons. So elke belofte wat ons in besit neem, en ons glo daar die belofte, en ons tree die ooreenkomstig op, aangaande daar die belofte, sal het tot eer en verheerliking wees van God ons Hemelse Vader. So elke belofte is ja. Elke belofte is ja. Nie miskien nie, of God het een doel daarmee nie. Nee, is ja. Dis ja. Dis absoluut ja. Elke belofte. Maar die vraag is, hoe neem ek daar die belofte in besit? Hoe maak ek het my eie? Dis eintlik baie makkelijk. Dis eintlik verskriklik baie makkelijk. In die eerste plek wil ek vir jou sê dat, en jy weet het in hierdie tyd, en ek glo jy doen dit, in die eerste plek, ag ek en jy, die woorde van God, as die hoogste gesag, die rema woorde, uit die mond van God, is die woorde, wat een reaksie op sy bevel, op sy opdrag, afdoen in ons leven. Ons verstaan dit nou, ons weet dit nou, so ons verstaan, as God iets gesê het, sal dit gebeur, dit sal nie uitstel nie. Nou weet ek, my mense kon om uit en sê, ja, maar ek glo die belofte, en daar gebeur niks nie. Die vraag is, nie of jy die belofte glo nie, die vraag is, wat maak jy met die belofte? Wat doen jy met hom? Dis die vraag. Dis die vraag wat ek en jy moet antwoord. Wat doen ek en jy met daar die belofte? Ek glo hom ook. Ek glo ook, daar's melk in my yskas. Ek glo dit met my hele hart. Ek weet, want ek het te koop. So ek glo dit. Ek glo daar's melk. En ek weet daar die melk is om my, daar vir my, om vir my 'n lekker koppie tee of koffie te maak. En oor my ontbytpap te gooi en te drink en wat ook al.
Dis hoekom die melk daar is. En ek weet dit. En ek dank die Here vir die melk in my yskas. Maar kind van God, as ek nie die deur oopmaak en die melk uithaal nie, sal die melk verval binnen in die yskas. So wat sê ek vir jou? Al staan dit geskrywe, al is dit in die Bybel, al het God dit gesê, het ek en jy nog een verantwoordelikheid. Ons het nog een verantwoordelikheid. En jy sê op my vraag, wat is daar die verantwoordelikheid? Kom ek sê vir jou, wat is daar die verantwoordelikheid? Hoe ek en jy die melk in die yskas kan uitkry? Hoe ons die belofte van God in ons leven kan laat werk? Hoe gaan ons dit reg kry? Een woordjie, bid. Een woordjie, bid. Daar is een verskil, kom ek geef jou een voorbeeld. Daar is een verskil om te bid, Here maak my gezond. En, Here u woord sê, ek is gezond. Groot verskil. Daar is een groot verskil om te sê, Here asseblief vergewe my. Want ek het bely, asseblief vergewe my, ek het bely. En dan te bid en te sê, Here, ek het bely, en ek dank U nou, dat ek vergewe is. As 'n groot verskil. 'N baie groot verskil in daai voorbeelde, wat ek in gebed aan jou voorgehou, 'n baie groot verskil. 'N baie groot verskil. Is reg, ons bid, Here maak die persoon gezond. Maar as die persoon wat siek is, nie aanvaar, dat deur die wonde van Jesus is sy of hy genees nie, gaan ons bid tot ons blou is. Ons gaan bid tot ons blou in die gesig is. Die persoon moet ontvang die belofte van die Here. En ja, ons bid dit deur in ons eie lewe. En het sal so wees. So ek wil net vir jou sê, daar is 'n verskil om te bid, en 'n verskil om reg te bid. Die apostel Jakobus sê dit baie duidelik, hy sê, julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. So daar is 'n regte manier en 'n verkeerde manier om te bid. En wat sê Jesaja 62 vers 6 en 7? Herinner my aan my belofte. Herinner my, God wil hê ons moet hom herinner aan sy belofte, nie dat hy dit vergeet nie, want God vergeet dit nie. God vergeet nie sy goeie dade en ons goeie toekoms wat voor ons lê nie. God vergeet nie sy beloftes en die woord wat sê, hy sal nie ophou om aan ons goed te doen nie, hy vergeet dit nie. Maar dis maar net 'n Bybelse praktyk, dat God wil hê ons moet hom vra aangaande sy beloftes. Ons moet hom herinner aangaande sy beloftes. Ons moet sy beloftes afbid en tot 'n werklikheid bid. 'N groot teoloog met die naam van R.I. Torrey. Ek gaan nou in Engels sê wat hy geskryf het. Ek wil presies sê soos hy dit geskryf het. Hy het gesê, all that God is and that all that God has is at our disposal through prayer. Ek gaan dit weer vir jou lees. All that God is and all that God has is at our disposal through prayer. Alles wat God is, alles wat God het, is tot ons beskikking deur middel van gebed. As ons net leer om het te bid. En ek kan nie 'n beter voorbeeld kry. Ja, ek kan, seker as ek wil. Maar ek wil nou een voorbeeld gebruik in die Bybel. Een man met die naam van Elia. Ek dink julle almal ken Elia. En ja, duisende van julle gaan nou weet wat ek nou gaan sê. Maar ek moet jou daaraan herinner. Niks het in die lewe van Elia gebeur sonder gebed nie. Niks het in die lewe van Daniël gebeur sonder gebed nie.
Niks het in die bediening van Jezus gebeur sonder gebed nie. Niks het in die leven van Paulus gebeur sonder gebed nie. Petrus sonder gebed nie. Johannes sonder gebed nie. Johannes het die hele boek van Openbaring geskryf, omdat hij op die dag van die Here in die gees was. Bezig met die dingen van die Here. Hij was in die gees. Kom, ek lees het vir jou. Niks gebeur as jy nie in contact is met die Here nie. Die Bijbel sê in Openbaring 1, ek lees vanaf vers 9. Hy sê, ek Johannes, julle broeder, deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en leidsaamheid van Jesus Christus, was op die eiland van Patmos genoem, wat Patmos genoem word terwille van die woord van God om die getuienis van Jesus Christus. Ek was in die gees op die dag van die Here. Op die dag van die Here was hierdie man in die gees. Nou as ons gaan naslaan in die Bijbel en ons leer die frase in die gees, dan sal ons baie keer hoor om te bid in die gees, om God te aanbid in gees en in waarheid, om te wandel in die gees. So hierdie man was in die gees, hy was in contact met die hemel, hy was in gebed gewees, hy was onder die salving en toe hoor hy Jesus Christus met hom praat. Elia het nie een ding laat gebeur sonder gebed nie. En weet je wat, hy sê eendag vir Agab, hy sê, weet je Agab, hy sê, so waar is wat die Here die God van Israël leef, voor wie sy aangesig ek staan, daar sal geen dou of reen op hierdie jare wees, behalwe op my woord nie. Een profeet van God, wat die woord van God in sy mond het, hy sê, sal nie weer reen, nie voordat ek so sê nie. Echt, wonderlik, is het nie waar nie. Ek wonder of ek jy maar hier moet op en dan net volgende week aangaan nie, want hier is te veel wat ek nou vir jou wil sê. Is baie groot wat ek nou vir jou wil sê. Hy sê, hierdie profeet van God kom in 1 Koning 17 en hy sê, ek sê nou vir jou koning Agab, het gaan nie weer reen of dou op hierdie aarde val, nie voordat ek so sê nie. Elia van Tisbe, hy kom ewe skielik op die toneel. Niemand weet waar hy, vandaan kom, want daar is nie geskiedenis van hom geskryf nie. Maar hy is ewe skielik op die toneel. Profeet van God. Een profeet van God. Deur God geroep. En hy sê, het sal nie weer reën nie. Behalwe op my woord. Wonderlik om dit te hoor. Wonderlik om dit te hoor. En toe een paar jaar later, toe kom die woord van die Here in die derde jaar, nadat hy gesê, dit sal nie reën behalwe op my woord nie, kom die Here na hom toe en hy sê vir hom, Elia, gaan vertoon jou aan Agab. Ek wil reën gee op die aarde. Wie wil reën gee op die aarde? Die Here. Sê maar, Here, maar hierdie ou dan gesê behalwe op sy woord, Here stem saam. Daar sal nie weer reën nie, voordat my profeet Elia so sê nie. Mooi hoor wat gebeur hier. Mooi hoor wat gebeur hier. En dis ook wat my so belangrik is om vir jou te sê, is die woord van God in die mond van een man en een vrou is geweldig. Is geweldig. Dis geweldig. En hy sê vir hom, gaan vertoon jou Agab, ek wil reën gee op die aarde. Ja, Here, jy leer aan gesê, as hy so, ja, ek weet. Maar nou stuur ek hom. Gaan sê vir die man, dis tyd. En hy gaan, en julle ken die geskiedenis, en hy het die altaar voorberei, en hy het vuur uit die hemel uit gebid, en hy het die wonderwerke gedoen wat hy gebid het voor, en God het hom geantwoord, en hy het die Baals geslag, en hy het hulle doodgemaak, en ewe skielik draai om, en hy sê vir Agab, Agab, jy moet gauw eet, jy moet optrek, eet en drink gauw, want hoor die gedruis van die reën. Kind van die Here, daar was geen gedruis van reën nie, want niemand het het gehoor behalwe hierdie man nie. Hy sien, Elia het die profetiese woord uitgespreek. Want hy wat hy gesê het, hy sê, daar sal nie weer reën kom nie behalwe op my woord nie.
En hij sê vir hierdie koning, hier kom reen, jy moet ry. Jy moet gaan. Hier kom reen. En die Bijbel leer my in 1 Konings 18 dat Agab het opgetrek om te eten en te drinken, maar Elia het op die top van Karmel geklim en hom op die grond neergebuig en sy aangezig tussen sy knie gesteek. En hy het begin bid. Hy het begin bid. Hy het klaar vir haar ou gesê, kom reen. Sy woord wat hy gesê het, dat daar reen kom, daar sal nie reen kom behalwe sy woord nie, het hy klaar vir Agab gesê. Hy het klaar nou vir hom gesê, ek bly net na Jakobus soos jy wonderwant te bly. Hy het klaar nou vir hom gesê, daar gaan reen kom. Klaar vir hom gesê. En God het ook gesê, gaan vertoon jou en Agab, ek wil reen gee. En Elia het gegaan en met sy mond vir Agab gesê, jy moet ry, hier kom reen, ek hoor dit, hier kom dit. Jy moet ry. En Agab het opgeklim. En het geëet. En Elia klim op die berg. En hy vra vir sy dienaar, gaan kyk oor die see, of daar reën op pad is. En sy dienaar het teruggekom en gesê, nee, daar is niks. Toe stuur hy om 7 keer. 7 keer om te gaan kyk. En hierdie profeet het 7 keer die belofte van God deurgebid. 7 maal. En die Bybel sê op die 7de maal roep hy uit, dis uit die diensknegt van Elia, daar gaan 'n wolkie soos 'n man se hand op uit die see. Toe sê hy, gaan op en sê vir Agab, span in, trek op, dat die reën jou nie terughou nie. Wonderlik, is dit nie waar nie. Die Bybel sê vir my, in 'n oogwink, was die hemel swart van wolke en wind, en groot reën het gekom, en Agab het op die waag geklim en weggetrek na Jesreel. Op die woord van die profeet het God reën gegee. Maar alles wat hy gedoen het, het hy in opdrag van die Here gedoen. So wat sê dit vir my? Hy het gebid wat die Here beloof het. Ek sluit af. Ek sien nie, net hoe sny my foon weer af, ek wil het vinnig vir jou lees. Hy sê, Jakobus 5 vers 17, Elia was 'n mens net soos ons, Elia, en hy het ernstig gebid dat het nie moes reën nie. Hoor nou hier, hier kom die waarheid nou. Elia sê, het gaan nie reën behalwe my woord nie, toe gaan bid hy dat daar nie moet reën val nie. En dit het op die aarde 3 jaar en 6 maande lang nie gereën. En hy het weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy vrug laat uitsprei. En hier is die sleutel. As God gesê het in sy woord, bid sy belofte. Bid sy belofte. Herinner hom aan sy belofte. Gee hom eer, nog voordat die belofte manifesteer. Bly in gebed, totdat die belofte deurbreek in jou lewe. Ek hoop, ek en jy saam het iets geleer vanaand. En vir die van julle wat nog maandag aand saam met ons gaan wees, ek gaan maandag aand verder met hierdie boodskap. Julle moet 'n wonderlike aand hê, en as julle môre diens toe gaan, gaan met 'n verwagting. Want ek wil soos Elia vir jou sê, daar gaan reën val. Halleluja. Prys die Here. Weet jy kom is ek so seker, want die Bybel sê wat 2 of 3. Waar 2 of 3. Vader, ons dankie vir u woord, u lewende woord. Ons dankie Here dat ons vandag kan leer om soos Elia op te tree. En u woord in ons mond sal die verskil maak. Here, help ons op hart tot hart om u woord te spreek, nie net te spreek en nie net te glo nie, maar te bid en te doen in die naam van Jesus en ons eer u daarvoor. Vader, word verheerlik deur ons groepie hart tot hart, reg oor die wêreld, is ons kinderlike gebed in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Tot maandag aand groet ek julle met die liefde van Christus. Totsiens.